Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. As daar een ding is wat my so amazing is, wat ag julle, dis net vir my 'n passion om te moet sien hoe jong mense kies om die Here te dien. Daar's my niks so mooi soos 'n jong mens wat passievol die Here dien nie. Ons het hierdie week 'n jeugweek in Ermelo en dit is my so exciting week wat wag en ek het gisteraand net weer eens besef toe hierdie klomp jong mense voor my sit en ons die week nou afskop. Ek het net besef dat hoe amazing dit is dat God jong mense kan gebruik om mense se lewens te kom verander. Ek het self as 'n jong meisie begin werk vir die Here en 24 jaar later wat ek met tieners werk, kan ek nie sê wat 'n blessing van 'n tyd dit was nie en hoe God elke situasie gebruik en my gevorm het en my gebou het. En ek wil vandag hierdie boodskap uitstuur vir ouers, maar ook vir kinders. En ek wil jou vra, as jy 'n mamma is, stuur dit vir jou tienerkind of mense in die familie, want ons as groot mense maak baie keer die fout om te dink dat die Here gebruik nie kinders nie. En ons het hierdie ding in ons agterkop dat kinders en tieners is die toekoms van ons land en is die toekoms van ons kerk. En dit is 'n groot leuen, want sien, kinders en tieners is deel van vandag se kerk. Hulle is deel van vandag se toekoms. En die Here wys vir ons soveel keer in die Bybel hoe hy jong mense gebruik het. Ek meen, Dawid was 'n jong man toe hy vir Goliat verslaan het. Josia was 'n koning op 8 en hy het die hele volk na die Here toe gedraai. En Timoteus was een van Paulus se jong mense wat hy geleer het en uitgestuur het, en hy het vir Timoteus gesê, moenie laat mense op jou neerkyk omdat jy jonk is nie. Jy as 'n jong mens kan so groot verskil maak in jou direkte omgewing. Jy kan maak nie saak wat jou ouderdom is nie, jy kan 'n verskil maak in jou skool, jy kan 'n verskil maak in jou familie, jy kan 'n verskil maak deur net Jesus se lig uit te straal. Ek wil vandag die groot mense challenge om te sê, moenie neerkyk op tieners en jong mense wat 'n verskil vir Jesus wil probeer maak nie. En ek wil vir tieners en vir jong mense sê, moenie bang wees om op te staan en iets vir Jesus te doen nie. Jy is in die prime van jou lewe, jy kan soveel dinge bereik. Die Here wys ons oral in die Bybel dat as jy 'n liefdeverhouding met hom het, as jy absoluut jou hele lewe vir Jesus gee, dan sal hy die pad vir jou gelyk maak. Moenie wag om 'n groot mens te wees nie. Staan op, doen vandag iets. Doen iets by jou huis, respekteer jou gesin, jou ma en jou pa. Gaan skool toe en help daar waar jy kan. By jou vriende, wees 'n voorbeeld. Moenie deel wees van die crowd wat droog maak nie. Wees deel van die crowd wat 'n verskil wil maak. God kan jou gebruik. Hy gebruik elke dag groot mense, maar ouens, hy gebruik elke dag jong mense ook. Mag jy in hierdie week sommer net anders na 'n jong mens kyk. En as jy 'n jong mens is, mag jy opstaan met 'n passie in jou hart en 'n verskil maak daar waar jy is. Gaan lees gerus bietjie 1 Timoteus 4 vers 12. Die Here kan jou jong mens hart aan die brand steek. Ouers, kom ons bemagtig ons kinders met hierdie wete dat God kan in hulle lewe groot dinge doen. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.